Hi julle. Hierdie is 'n baie informele video en ek gaan hom nie eers stop en oordoen nie. So hoe hy ook al uitkom, is dit hoe hy gaan uitkom. Ons 8 minute se spasie op my foon. So let's make it count. Ek sit lekker hier saam met my jongste op die strand. Kyk ons lekker view. Oh, hè? Sjoe, die Here het alles mooi gemaak. Vanoggend op Radio Tygerberg. Weer eens dankie vir almal wat vrae ingestuur het. Hoe wonderlik is dit nie om mense in jou lewe te hê en 'n radiostasie te hê wat omgee. En die Here wat om help en raad gee nie. Nou een van die vrae wat ons gekry het was van 'n mamma af gewees wat gesê het, en dit was die laaste vraag. En ek het gevoel die tyd het eintlik so 'n bietjie uitgehardloop en ek moes vinnig klaar maak en daar was nog 'n paar goed wat ek wou sê. Ek is smarties op die strand. En ek het die wind gaan pla nie. En daar was nog 'n paar goed wat ek graag wou sê. Rondom die mamma wat gevra het, wat doen ek as my kind nie wil kerk toe gaan? Moet ek my kind dwing om kerk toe te gaan? So ek dink wat ek wil byvoeg by dit wat ek vanoggend gesê het, en daar gaan 'n podcast wees. Arlan, kyk vir mamma. 'n Klein bietjie dan is dit nou klaar, dan kan jy koekies eet. Hou jou handjie. Nou is dit klaar, hoor? Kyk, ons gaan jy eet tot jy siek is. So ek dink wat vir my belangrik is om te deel rondom dit is eerstens ons moet seker maak dat 'n verhouding met God moenie vir die kinders 'n straf wees nie. Om kerk toe te gaan moenie 'n straf wees en iets wat geforseer word nie. As hulle klein is, dan vat ons hulle kerk toe sodat ons hulle kan gewoond maak aan daai norm van op Sondag kom ons saam met mekaar en ons kom dien saam met die Here. Ons kom leer saam. Ons kom hê fellowship saam. Ons kom hê soms community saam. Maar ek dink wat belangrik is dat ons het moet besef dat ons kinders het ook nodig om selfs as hulle tieners is, om deel te wees van 'n youthgroep of 'n gedeelte by die kerk waar hulle self kan leer. En dit is hoekom dit so belangrik is om ons kinders op 'n plek te kry dat hulle wel aansluit by die kerk se groep vir tieners. Want ja, stilte tyd is belangrik. Ja, gesinstyd om saam Bybel te lees is ook belangrik. Maar dit wat hulle op 'n plek leer en deel en daai community van kinders in hulle eie ouderdom wat deur dieselfde uitdagings gaan, wat dieselfde tipe frustrasies het. Daai is van onskatbare waarde. Ek dink as ons self net kyk, as ons as volwassenes, hoe waardevol dit vir jou en vir my is om deel te wees van 'n selgroep of 'n plek waar ons voel, as ek 'n probleem het, kan ek 'n kort boodskap post en sê, hoorie, bid asseblief vir my. Toe ek vanoggend weer Radio Tygerberg toe ry, kon ek vir my Bybelstudiegroep kon ek vir hulle sê, bid asseblief dat vanoggend geseën sal wees. Bid asseblief dat die Here vir my sal wysheid gee, dat ek in wysheid sal praat. Dat ek nie uit my eie uit sal praat nie, maar dat die Here vir my sal wysheid gee. En dit is dieselfde met ons kinders. So ons wil nie ons kinders dwing om kerk toe te gaan nie. Ons wil hulle van kleins af 'n liefde kweek om kerk toe te gaan. En wanneer hulle ouer raak en tieners is hulle hooplik op 'n plek waar hulle graag wil kerk toe gaan. En as dit dalk gebeur dat hulle net nie wil kerk toe gaan nie, dan moet ons 'n gesprek met hulle hê. Nie wat's nou fout met jou of hoekom wil jy nie gaan nie, maar kom gesels met my, wat pla jou? Hoekom wil jy nie deel wees van die kerk se jeuggroep nie? Waarvan hou jy nie? Wat dink jy kan beter gemaak word of anders gemaak word? Want baie keer is daar iets by 'n tienergroep waarvan jou kind dalk nie hou nie. En in plaas van om net weg te bly
is dit wonderlik as ons kinders kan leer om te kyk na wat is 'n oplossing? Hoe kan ek 'n antwoord kry op 'n probleem of 'n uitdaging? Hoe kan ek deel wees van die antwoord? My eie seun het ook deur 'n tyd gegaan wat hy net nie regtig uitgesien het om mee te gaan nie. En dit was niks met die youth en die aanbieding daarvan wat verkeerd was nie. Dis net hy het nie vriende daar gehad wat hy mee. Kom Arnan, kom hier by mamma. Arnan, kom hier by my. Waarmee hy kan connect nie. Ek sê kom hier by mamma. En in plaas daarvan om net weg te bly of om op te hou gaan, hê 'n gesprek met die jeugleier daar. Kom maar sien. Hê 'n gesprek met die jeugleier. Dis weer eens 'n geleentheid hoe jou kind lewensvaardighede leer om te kommunikeer as iets nie reg is nie. As hy eendag dalk by 'n werkplek of sy by 'n werkplek is en sy hou nie daarvan nie, dan moet hulle leer om te sê hoe hulle voel, waarvan hulle nie hou nie. En nie net om te gaan en te sê, maar ek hou nie van nie, ek wil gaan nie, maar om te sê, ek het gedink, hier is dalk 'n paar goed wat ons dalk anders kan doen. Want dit is so belangrik vir ons tieners, om veral in hierdie tienerfase 'n plek te hê waar hulle saam die Here kan loof en prys, saam kan groei, kan frustrasies deel. Want glo vir my, al het jy 'n baie goeie verhouding met jou tiener, jou tieners gaan deur 'n tyd wat hulle nie met jou altyd noodwendig met jou wil kom praat nie. En jou stem raak so bietjie stiller. En dit is 'n voorreg en dit is 'n seën om geestelike leiers en mense in jou kind se lewe te hê wat inspraak in jou kinders se lewe te gee. En dit is ook so belangrik is om te weet wie is daai geestelike leiers. Om wanneer jy 'n kerk kies, seker te maak dat dit die regte kerk is. Want dit gaan mense wees wat inspraak in jou lewe gaan gee. Dis mense wat inspraak in jou kinders se lewe gaan gee. Nou ja, ek hoop hierdie gee so 'n bietjie meer vleis rondom dit. Ek het probeer fokus met hierdie kleintjie om my. Wat 'n seën.